Dis 6:30, wat beteken dis nuustyd op SABC 2. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Hier is vanaand se hoofnuus. President Cyril Ramaphosa moes talle vra oor Eskom, swart ekonomiese bemagtiging, regstellende aksie en klimaatsverandering in die parlement beantwoord. Ramaphosa het benadruk dat alle Suid-Afrikaners vir alle dienste moet betaal. Ramaphosa sê regstellende aksie en swart ekonomiese bemagtiging bly in plek totdat 'n inklusiewe samelewing 'n werklikheid word. Die hersiening van die omstrede ministeriële handboek as ook Eskom se nuwe befondsingsmodel is amper klaar. Regeringsdepartemente en munisipaliteite skuld Eskom sowat 50 miljard rand. We have made it clear that non-payment for services is unacceptable and have taken a number of steps to ensure that payment of these debts is recovered. For this reason, we have established a multidisciplinary revenue committee, and Eskom is part of this committee, to address payment of debt to the utility by municipalities and various other organs of state. Die Vryheidsfront Plus het die kwessie van Soweto se uitstaande Eskom-skuld geopper. One understands the hardships that the people, not only of Soweto, but poor people around our country are going through. Prices of nearly everything have gone up. At the same time, we also have to understand Eskom's own position. Eskom is reeling under a huge burden of debt. Die inwoners van Soweto skuld Eskom sowat 4,7 miljard rand en talle sê hulle kan nie bekostig om vir die krag te betaal nie. There are elderly people who are owning houses, who are earning pension money, which is not enough to pay the bills and buy food and pay municipality. Imagine you have to pay the debt that was created by your grandfather or your great-grandfather. It's a challenge, especially in this economy. So I would say thumbs up. Maar nie almal in Soweto voel dieselfde nie. It's not fair that I'm buying electricity of R1,000, R1,200 every week, and then somebody else is just not paying for electricity, but yet they feel entitled to it. Die dodetal na die ontdekking van die lyke van nog 2 onwettige myners in Krugersdorp in Gauteng het tot 21 gestyg. Die polisie se soek- en reddingsspan het gister op die liggame van 19 onwettige mynwerkers afgekom by een van die aktiewe myne in die gebied. Die bykomende 2 lyke is vanoggend uit 'n oop mynskag herwin, nie ver van waar die ander gister gevind is nie. Die toneel is vandag vir leidrade gefynkam. Nadat die polisie op 'n oproep gereageer het hulle gister op 19 lyke afgekom. Vroeër vandag is nog 2 gevind. Dis onduidelik hoe die mynwerkers dood is, maar die polisie vermoed nie gemeene spel nie. Voorlopige ondersoeke dui daarop dat die oorledenes na hulle dood verskuif is na die plek waar hulle ontdek is. Mynbedrywighede in Krugersdorp was opnuut in die soeklig na die bendeverkrachting van 8 vroue in Julie by 'n verlate myn in die omgewing. Die polisie het sedertdien verskeie operasies uitgevoer om onwettige mynbedrywighede hok te slaan. Hoewel gemeenskapslede die polisie-ingryping verwelkom, sê hulle daar is geen konsekwentheid nie. There should be consistency up to a time whereby they themselves can see that there's nothing going on. But as I'm telling you, there was no consistency. I think there was just a hype for about 3 to 4 weeks after the Imbizo, and then after that it became back to normal, and that's when now the Zamas came back with a bang. Munisipale amptenare sê onwettige mynbedrywighede is 'n jarelange probleem. Illegal mining has been a systemic problem for maybe the larger part of 15 years. So it's not going to be something that we can magically solve within even 6 months. It will take constant engagements, and because of the nature of illegal mining, you need to secure the area and permanently secure it. You need to keep it secure, you need to keep action. It's not something that you can do once off and then leave the area, because as soon as it becomes dormant, it reactivates. 'n Geregtelike doodsondersoek is na die dood van die 21 myners begin.
Agterplaas en plaasbewoners, asook bejaardes en persone met gestremdhede, is van die eerstes wat die sleutels van hulle splinternuwe huise op Mosselbaai in die Weskaap ontvang het. Dit vorm deel van die regering se Mountain View behuisingsprojek. Dit gaan na voltooiing net meer as 1000 huise oplewer. Vir hierdie trotse inwoners is die lang wag, sommige meer as 20 jaar verby. Die behuisingsprojek van R300 miljoen is vertraag weens COVID-19, maar dit is nou gereed om nuwe huise beskikbaar te stel. Ek het 16 jaar gewag, maar nou is ek dan met huise kry. Ja, en dit plek is nou my eiendom nou hier, en dat kon koop. Ek voel gelukkig dat ek hier intrek, ek is bly daaroor. Hy bly 20 jaar gewag. Ek het 2003 het ek aansoek gedoen vir die huis. My jaar voel lekker. Die begunstigdes sal oor 'n tydperk en in groepe in die kompleks intrek. Ek is vandag hier so by die Mountain View behuisingsprojek, 'n unieke projek, 'n katalitiese projek wat amper R300 miljoen werd is. Wat hom so uniek maak, veral vir Mosselbaai, is dat almal die begunstigdes wat vandag gaan intrek en tot en met 15 Desember is mense wat in 8 jaar te gewoon het. Ek staan langs 'n begunstigde wat vir die eerste keer in haar lewe 'n huiseienaar gaan wees. Dit is waardigheid, dit is hoop. Dit is wat hierdie projek vir baie mense gaan beteken. Die samewerking, hierdie vennootskap wat dit alles moontlik gemaak het. Die ontwikkeling het sowat 300 werksgeleenthede vir plaaslike inwoners geskep. Dit het ook vir verskeie subkontrakteurs geleenthede gesorg, waarvan 5 deur vroue besit is. Tanya Krause, SABC nuus. Die voormalige eerste minister van Pakistan, Imran Khan, was besig om 'n optog van Lahore na die Pakistanse hoofstad Islamabad te lei, toe daar met 'n outomatiese geweer op hom geskiet is. 4 ander mense is ook gewond. Die 70-jarige Khan het die optog gelei om aan te dring dat daar 'n verkiesing plaasvind. Hy is in April vanjaar uit die kussings gelig en in September deur Shehbaz Sharif as eerste minister vervang. Khan, 'n voormalige cricketspeler, hou al sedert sy verwydering uit die ampt gereeld teen regeringsbetogings. Paniek het weer eens in Japanse sentrale en noordelike streke geheers nadat Noord-Korea vermoedelik 'n interkontinentale ballistiese missiel afgevuur het. Die waarskuwing is later teruggetrek nadat die missiel glo oor Japanse waters die gees gegee het. Die Noord-Koreaanse het nog 2 kort afstand ballistiese missiele afgevuur nadat hulle gister minstens 23 gelanseer het. Noord-Korea eis dat die VSA en Suid-Korea hul grootskaalse militêre oefeninge staak, maar nou word die oefeninge verleng. Die Indiese hoofstad New Delhi se luggehalte het tot gevaarlike vlakke gedaal. Dit word toksies in die winter wanneer boere stoppels op hulle landerye verbrand. Die brande het die luggehalte indeks oor die 500 kerf opgestoot. Intussen het die Nasionale Kommissie vir die Beskerming van Kinderregte die regering versoek om skole te sluit totdat die luggehalte verbeter. Ons gaan voort. Die Johannesburgse burgemeester, Dr. Mpho Palatsi, het koue water gegooi op beweringe dat die raad in 'n geldige verkorsing is en dat hy nie sy werknemers se salarisse kan betaal nie. Dit volg nadat die ANC aangedui het die stad bevind hom in 'n benarde geldelike posisie omdat hy nie inkomste vir dienste soos elektrisiteit en water ingevorder het nie. Palatsi voer aan die geauditeerde syfers in ooreenstemming met die wet aan die raad voorgelê sal word. Sy sê Johannesburg is een van die min munisipaliteite wat nie vir Eskom of waterrade skuld nie. Ondertussen is nog 'n mosie van wantroue teen Palatsi laat vaar, nadat 'n vorige een 2 weke gelede geslaag het, maar die hof het verlede week bevind dat haar verwydering onwettig en ongrondwetlik was. Die stad Kaapstad het 'n 24-uur hoofwegpatrollie-eenheid bekendgestel in aanloop tot die feestyd. Die voertuie sal toegerus wees met outomatiese nommerplaatherkenning en paneelkameras en dit is daarop gemik om padveiligheid te verbeter en om nalatige roekelose en dronk bestuur hok te slaan. Die eenheid sal ook motoriste bystaan wat hulle in 'n noodsituasie bevind. Die stad se nuwe ritspatrollievoertuie is toegerus met die nuutste tegnologie en motoriste met vorige oortredings sal op die stelsel opgetel word. It's integrated with our highway cameras,
All of it is controlled from our traffic management center in Goodwood. It's integrated with the dashboard cameras in the vehicles, with the wanted vehicles and any SABC alerts that come through. So we will be able to pick up vehicles as they go around on any of our highways and pull them off immediately. In fact, even if the person is listed as dangerous, for example, it will alert the officer in the vehicle that they should wait, they should call back up before they pull over that particular person. Die beamptes aan diens sal ook lyfkameras dra. A challenge for the city's traffic department in the past was the absence of 24-hour response. With this unit, we now on our freeways have an effective 24-hour response capability, and that's definitely going to make a difference over festive season. Late at night is where you see much of the worst recklessness. Some of your worst accidents happen at high speed. People drive faster on the freeways, and this highway unit is going to be there along with the Ghost Squad to make sure that we start curbing that kind of driver behavior. Die stad Kaapstad sê sy hoofdoel vir die komende feesseisoen is om dronk en roekelose bestuur hok te slaan. Die multimiljoen-rand ruimteweerstasie op die kusdorp Hermanus in die Weskaap is een van 5 ter wêreld en die enigste in Afrika wat deur die internasionale burgerlugvaartorganisasie aanvaar word. Die hoë tegnologie streeksentrum is die geesteskind van die Afrikaanse nasionale ruimteagentskap wat onder die departement van wetenskap en tegnologie val. Die weerstasie, wat as 'n mylpaal in Suid-Afrikaanse ruimtewetenskap beskou word, is teen R70 miljoen opgerig. Navorsers en voorspellers kan hier die uitwerking van weergebeure in die buitenste ruim op die mens ontwar. And when that energy is dumped into the Earth system, it can impact satellites, satellite communication systems, navigation systems, and also systems here on the ground. And it also impacts airlines for their communication and also the safety of the crew. So airline pilots and crew are considered radiation workers because as they go up to altitude of 10, 12, 13 kilometers, they actually are exposed to radiation from space. And so monitoring what's going on in the space environment can protect our systems as well as human life. Die departement van wetenskap en tegnologie sê dit plaas Suid-Afrika in 'n posisie om NASA by te staan. This is more important than just the aviation sector. It's important for agriculture because from space you can be able to actually detect changing conditions, that may affect certain crops in future as we actually go forward. It's also important for the mining industry, by the way, in terms of what we can be able to detect through satellites, from space and weather conditions from space and what impact they could actually have on Earth. Die navorsing en monitering kan ook regerings help om aan die unieke behoeftes van hul burgers te voldoen. We also deployed our satellites, by the way, now under SANSA with the disasters that happened in KZN, the natural disasters. We are able to show through detailed satellites where exactly damage has happened, and we are able to even begin to cost that. So this knowledge of space science is very crucial. Die ontwikkeling van die ruimteweerstasie word bestempel as 'n voorbeeld van Suid-Afrika se wetenskapvaardighede. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Die Bank of England het soos verwag rentekoerse met 0,75 persentasiepunte tot 3% verhoog. Dit is die grootste enkele styging in leningskoste sedert 1989. Vandag se aankondiging is ook die 8ste agtereenvolgende styging. Dit is die eerste keer sedert 2008 dat rentekoerse op 3% staan. Die bank het gewaarsku dat Brittanje deur sy langste resessie sedert die Groot Depressie 100 jaar gelede in die gesig gestaar word. Dit sê die negatiewe ekonomiese vooruitsig sal waarskynlik vir 2 jaar duur en dat die werkloosheidskoers byna gaan verdubbel. Die bank het aanvanklik voorspel dat Brittanje aan die einde van vanjaar in 'n resessie gaan verval wat vir die hele 2023 gaan duur. Dit meen nou dat die Britse ekonomie reeds in die somer begin tuimel het, iets wat volgende jaar en tot in die eerste helfte van 2024 gaan duur.
Inflasie, wat in September tot 10,1% gestyg het, gaan na verwagting tot 11% tydens die Europese somer opskiet. Die pond het na die rentekoersaankondiging met 1,4% teen die Amerikaanse dollar en 0,8% teenoor die euro verswak. Verdere rentekoersverhogings word voorspel om weggelinflasie te tem. Ons kyk nou na die markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE laer. En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R5.423 per ton, R82 meer. Koring kos R7.353, R66 minder. Die prys van sonneblom is R12.160, R23 minder. En soja kos R11.112 per ton, R84 minder. En ten slotte, die wêreld se grootste peervormige helder pink diamant gaan op 8 November opgeveil word. Daar word verwag dat die seldsame steen tot soveel soos R650 miljoen kan haal. Die Fortune Pink Diamond, 'n 18,18 karaat diamant, sal volgende week tydens 'n veiling van die afslaershuis Christie's in Genève, Switserland onder die hamer kom. Buiten die diamant se grootte, maak die uitsonderlike kleur daarvan dit veral gesog. Dit word as 'n fancy vivid gegradeer, die suiwerste kleurgradering wat aan 'n diamant toegeken kan word. The colour is exceptional. It's a true vivid pink and a clean stone. It really is a gem and something that we haven't seen in a long time at Christie's. Die afslaers verwag dat die seldsame steen vir tussen R450 miljoen en R650 miljoen opgeveil sal word. Nou nie iets wat ons al kan bekostig, hè? Het jy gesê sy die hele tyd net so? Die hele tyd net so. Nee, ek sal te bang is in Suid-Afrika om met dit rond te loop. Hey, vrou, jy praat die waarheid. Baie dankie vir die saamkyk vanaand. Ons groet. Totsiens. Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Kom ons kyk wat die weer inhou vir vandag en môre. Daar is 'n 60% kans vir reën in die Vrystaat, dele van die Oos-Kaap en dan in die Wes-Kaap. Wat môre betref, is daar 'n 80% kans vir reën in Gauteng, die Vrystaat en dan ook dele van die Oos-Kaap. Daar is 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir hewige donderstorms wat in die Oos-Kaap en dele van die Wes-Kaap voorkom. Vir môre is daar ook 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik in die binneland. Dit strek vanaf die Wes-Kaap, die Oos-Kaap tot in KwaZulu-Natal. Daar is ook 'n brandgevaar waarskuwing uitgereik vir weggolfveldbrande in die Noord-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng bewolk, Pretoria 16:25 en Vereniging 14:24. In Limpopo enkele buie en donderbuie, Polokwane 16:27 en dan het ons Phalaborwa 18:32. In Mpumalanga enkele buie en donderbuie, met Skukuza 32, Standerton 13:25. In KwaZulu-Natal koel, enkele buie en donderbuie, Richards Bay 18:29 en Durban 19:26. In die Oos-Kaap enkele buie en donderbuie, koel, Oos-London 17:24 en Kibega 17:23. In die Wes-Kaap koel met enkele buie en donderbuie, Kaapstad 14:26 en George 14:24. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaar waarskuwing uitgereik is, De Aar 9:25 en Kimberley 14:23. In die Vrystaat enkele buie en donderbuie, Bloemfontein 12:25 en Welkom 13:23.
Noordwes wat ons laaste provinsie is, enkele buie en donderbuie, Wolmaranstad 1526 en dan Bloemhof 1528 met Klerksdorp wat 'n maksimum het van 23. Dit is dan al van die weersentrum. Goeienaand.